time I smooch. I smooch. Yeah. It's a klein animal. Wow. What time I smooch? Like my verdwaal. Mama's by a klein. Yeah. Ja. Was ook mama. Ik moet maar net rijden. Ze is by klein, mama. Ja. Nee, ek dink nie hy's baie klein, ek dink hy's 'n groot ene. Oh. Maar hy raak bietjie moeg. Ja, baie moeg. Is dit soek mama? Is dit soek mama? Ja. Soek mama. Ek dink hy soek sy en dit is baie gevaarlik. O, shit, hy hond gaan hom byt. Daai hond gaan hom byt. O, jy kyk, hy gaan hier in hardloop. Oh, ja, wragtig, hy hardloop hy daarin. Daai hond gaan hom byt. Oh my word. Oh my word. Wow. Wow. Nou moet ons maar ry. Ons kan nie stop nie.